Op 'n heilige Dinsdag vertel Jesus verhale in die tempel. Hy is besig met gelykenisse. Een daarvan gaan oor 10 meisies wat wag vir 'n bruilof. 5 was verstandig, 5 was onverstandig. Die wyse het olie vir hulle lampe gebring, die ander nie. En toe die bruidegom kom, was net die voorbereides gereed om saam in te gaan. Dis nie 'n storie oor uitsluiting nie. Dis 'n storie oor gereedheid. Nie oor vrees nie, maar oor fokus. Nie paniek nie, maar oor voorbereiding. Jesus vra, is jy wakker? Is jy waaksaam? Brand jou geloof nog helder of het jou lig stilweg begin doof? Ons leef in 'n wêreld wat die siel dof maak, afleiding, uitputting, eindelose geraas. En stadig aan flikker die vlam. Heilige Dinsdag onderbreek ons sagkens. Dit sê, kom terug, vul jou lamp, vind jou fokus weer. Die bruidegom is naby. So vat vandag 'n oomblik, steek 'n kers aan, sê gebed en vra, wat hou my lamp aan die brand? Wat help my om wakker te bly vir God se teenwoordigheid in my lewe?